Môre môre. Dis Dinsdag 22 Julie en dalk begin jy die week met vrae in jou hart. Hoekom is dinge so moeilik? Waarom gebeur hierdie dinge met my? Ek verstaan nie wat God besig is om te doen nie. Ek wil jou net herinner, in Jesaja 55 vers 8 tot 9 sê God: "Want my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle weë is nie my weë nie. Soos die hemel hoër is as die aarde, so is my weë hoër as julle weë." Jy sien, jy mag dalk baie opinies hê, maar jy het nie die heelal nie. En weet jy, dis presies wat met Israel in die woestyn gebeur het. In Deuteronomium 8 vers 2 staan daar geskrywe: "En jy moet dink aan die hele pad waar langs die Here jou God jou nou 40 jaar lank in die woestyn gelei het, tot jou verootmoediging en beproewing, om te weet wat in jou hart is." God het hulle nie die vinnige pad gevat nie. Hy het hulle gelei in die midbar, oftewel in Afrikaans die woestyn. Daar die Hebreëse woord wat beteken plek van stilte, afsondering, voorbereiding. Dis nie omdat hy wreed was nie. Dis omdat hy hulle harte wou leer. Dis omdat hy Egipte uit hulle wou kry. Nie net hulle uit Egipte nie. Jy sien, baie keer dink ons ons weet beter. Ons sê, "Ek sou dit anders doen." Maar God sê, "Jy het nie 'n heelal gemaak nie." Romeine 9 vers 20 vra vir ons: "Wie is jy, o mens, wat teen God antwoord?" Die waarheid is, soms is die pad van vertroue juis die pad van pyn. Soms is die les in die wag nie die antwoord nie. En dalk voel jy vandag of jy vas is in die woestyn. Maar hoor mooi, God is besig om jou te vorm. Dis nie net oor jou bestemming nie, dis oor jou karakter. Kom ons bid saam. My Abba Vader, ek bely. Ek het gedink ek weet beter. Ek het u plan bevraagteken. U tydlyne bevraagteken. En selfs u goedheid bevraagteken. Maar U is God. Ek is nie. Ek kies vandag om weer te vertrou, selfs as ek nie verstaan nie. Ek gee my eie planne op. Ek lê my eie paaie neer en ek vra: Help my wandel in U wil, nie my eie nie. In Jesus naam. Amen. So, hier's drie dinge waaraan ek gaan vashou vandag. Ek is nie God nie, maar ek vertrou op Hom. Ek volg nie my gevoel nie. Ek volg die skrif. Ek weet God se pad is baie beter as myne. En onthou, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. En dalk is jou besluit om God se pad te vertrou presies wat iemand anders nodig het om hoop te kry. Ek hoop jy het 'n geseënde Dinsdag.